Okay. Ehe. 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 Doen die bokkie jive. Doen daai bok jive. One, two, one, two, waka waka bokkie. Dun, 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 two, one, two, one, two, one, bokkie. Ehe. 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 Doen die bokkie jive. Doen daai bok jive, mense. I didn't take off my hat in the video. Ag nee, dis ook okay. Ai, so wat is een ding wat jy vir alle Suid-Afrikaners wil sê namens oupas, al Sewe-Landse mense, namens jouself en namens SABC? Wat is die een ding wat jy wil sê vir Suid-Afrikaners oor die Wêreldbeker? Ek wil sê ons moet saam staan. Al kan ons net een ekstra gil op daai paviljoen inspireer met ons liedjie en met ons dansies en alles. Want hulle gaan dit nodig kry. En ons moet dit doen. Ons moet vir hulle wys ons is agter hulle en ons ondersteun hulle en ons wil hê hulle moet wen. Hulle moet hulle individuele briljansie uitbring, want dis waarvoor daai spelers daar is. Is nie net om 'n gameplan uit te voer nie, is om individually brilliant ook te wees. Dit kan hulle doen. Okay, jy het volle vertroue daarin dat ons die beker weer huis toe kan bring. Ek het vertroue, ek het vrees ook. Daarom verwagting oortref. Ja, ek het gisteraand boodskappe gekry van Kanada, België en Londen. Van mense wat nou op die internet sien en sê ja, hulle gaan dit doen en alles. So ek hoop dit gebeur. Jy weet, al is dit dan net dat hulle die sang speel in daai plekke in pubs en waar ook al. Ja, daar is al 2 of 3 mense wat die fees vang met. Ja. Die bok jive. Ja. Okay. Okay.